Maar Home Choice, soos julle kan sien, hier sit Jody met handsakkie. Jody draai net so. Haar is plek plek bewolk, hier sit 'n groot gat. Hier is ook plek plek bewolk. Ja. Die son skyn nie eens meer daar nie. Kyk, ja, julle kan sommer self sien. Nou ek wil net vir julle wys hoekom ek pad se kant op die witlyn. Jody se hare as onpadvaardig, hulle is op die geel lyn. Ja, as hulle op die witlyn gewees het, dan sou julle gesien hulle so mooi gelyk het. Maar hulle kom nie meer pad se kant toe nou op die witlyn. So ek, Ziza, Barber, soos julle my ken, ek sal nooit my skaapskeer wegsit nie. Nee, nie vir mense nie. My skaapskeer gaan vir 2025 saam met my, gaan hy vol bors in. Right. Soos julle kan sien, my Home Choice, hier sit Jody, my handsakkie, my kleinste handsakkie. Ons gaan gou haar hare pad se kant toe bring op die witlyn. Annie Cooper, jou gaan spens. Ons gaan haar hare soos die agterkop se hare pad toe bring. Ek weet nie, lyk my Jody hou van om maar op haar agterkop te lê. Kyk, daar, ek weet nie waar dit hier aangegaan nie. Lyk amper soos die hoenders het hier gepik. Maar Jody is intussen, sy hang, maar sy wil nie droë word nie. Yes, my Home Choice. Ons gaan vir Jody pad se kant toe bring op die witlyn. My handsakkie se hare is ongelyk. En van julle wat nog gaan weer 'n babbelbaas. Ai Ziza, kyk weer hier is skaapskeer in jou hand. Jy wil nie hoor nie. Fisiek. Fisiek luble. Luble. Ek gaan nie my video's omdat party mense nou nie lekker voel nie. Nou moet ek party video's nou los. Nee, ek is nie by dit nie. Nee. Jy sit die pot heeltemal mis. Ons gaan nie Jody se hare te kaal maak nie. Ons gaan vir hom net so soos die agterkop. Jy het gesien hoe lyk die agterkop. Daar is die agterkop. Ek weet nie, lyk my Jody is baie lief om op haar agterkop te lê. Nee, ek maak nie video's op mense se gevoelens nie. Nee, nie sien nie. Ek is 'n ou plaas jakkals en ek kom pad se kant toe op die witlyn. Ja, ek maak nie video's op mense se gevoelens nie. If you like me, you like me. If you don't like me, you must go. You must scroll verby. Yes. Kyk, pragtig sit ek vir Jody in op die witlyn. Daai jaar het was ons hare met 'n skaapskeer geknip. Wie hoekom slaat party vrouens en manne se agterkoppe sulke puisies uit? Ek ken mense wat se agterkoppe, kan jy voel Jody haar hare? Ek ken mense wat se agterkoppe vol puisies is. En hierdie vuil hare masjiene. Die ding het nog nooit 'n fout gemaak op my koppie. Op my handsakkie se koppe ook nie, nog nooit. Jy moet net sien hoe lank is my oudste. Pas op, Jody. Kyk nie my hare nie, my handsakkie. Ons haal af, wat nie meer. Ja, mama. Ah, zus baby, ja mama. Mama se handsakkie. Ons bang vir jou toe. My handsakkie sê ja, mama. Ons bring van pad se kant toe. Op die witlyn. Annie Cooper. Nou gaan my handsakkie se hare ook sommer groei. Ja, nou gaan my handsakkie se hare ook sommer groei. En julle kan maar weer vir my kom. Kom vir my. Ek sien sy nie om wat die mense van my sê nie. I'm moving forward. Ah, Jody! Ja, mama. Jy kom pad toe, neem my handsakkie. As jy op die witlyn. Ja, mama. Ag, Janne. Guys, my handsakkie is nog net 3 jaar oud. En haar hare val al reeds uit, ek weet nie. Right. Kan jy pragtig lyk, Jody. Ons gaan Jody se hare uitkam, laat julle sien. Jy sal hier sê skaapskeer het oor haar kop gehardloop. Ha, sy. Op die witlyn. My Home Choice. Ha, gee som gou. Ha, bring ons sommer op pad se kant op die witlyn. Hy pragtig se Jody. Jody is nog bietjie wel bang vir 'n kam, maar sy move. Jody, kyk aan na jou ouma toe. Oh! Jody! Die kant is reg vir 2025. Nee, hier kom Jody 2025. Guys, kyk net naar agterkop nou. Hy lyk nou enig beter as wat hy voorheen gelyk het. Ek het vir julle gewys hoe lyk hy. Maar kyk hoe lyk hy nou. En kyk hoe pragtig lyk haar kop ook sommer nou. Enige een wat wil sy hare pad se kant toe bring vir 2025. Julle kan vir my DM. En ek kom môre pad toe. Jody! Kyk, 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 kom maar kyk sien net Jody. Jody het maar net weer 'n voorbarige voorkop. Maar sy is intussen. Ah, Zaldi! Come on, call! Jou yster. 'n Klein skroefie die. Maar sy is intussen. Sy is op die watlyn. Op die watlyn. Sy wou sommer reggemaak vir die skool ook. Come on! Jody! Jy's op die watlyn. Guys, ons het hom nie kaal gemaak, ons het hom net pad se kant toe gebring dat hy saam met die ander hare lyk. Smaak so 'n bietjie, Jody, pose gou so 'n bietjie vir die mense. Maak so 'n bietjie. Kom aan, soek jy nog? 'n Laaste pose. Come on, go! Sy is in haar baan.